Ek onthou dit soos gister toe Bella met 'n groot glimlag en die grootste opgewondenheid in die kamer instorm en vir my en Bella 'n video van haar grootste TikTok crush wys. Kort daarna het Bella se wangetjies bloedrooi geraak toe ek die nuus aan haar breek dat die man in die kort kakie broek en 'n cowboyhoed wat ek voor my op die skerm sien my neefie is en dat ek hom dadelik gaan video call. Is a lonely road, carrying a heavy, restless load. Until the day I saw your face, a beauty filled with heaven's grace. Chantel, Bella, my vrou. Jy lyk ongelooflik vandag. Waar begin ek? Dankie vir die persoon wie jy is. Nie net vir my nie, maar vir almal met wie jy in aanraking kom. Dankie vir die glimlag op my gesig. Dankie vir die vinnige 2 uur oproepe op 'n skoolaand. Dankie vir die respek en liefde wat jy vir my gee sonder perke. Ek beloof om jou liefde te koester en jou met respek, liefde en geduld te hanteer. Ek beloof om jou lief te hê sonder perke. God moved mountains, shifted the tide to bring.